Die resultaat is insulien is hoog en die vetsel lek steeds vet uit. Dit skep die perfekte metaboliese storm vir 'n vetterige lewer. So die lewer ontvang nou baie vry vetsure en terselfdertyd dwing hoë insulien die lewer om daardie vet as trigliseriede te berg. Boonop is glikose dikwels ook verhoog, wat verder vetmaak stimuleer. Dis gebeur twee dinge gelyktydig. Vet stroom in vanaf die vetweefsel en die lewer maak nog ekstra vet uit glikose. Maar fruktose werk anders as glikose. Byna elke sel in die liggaam kan glikose gebruik. Fruktose word egter hoofsaaklik deur die lewer hanteer. Dit plaas 'n unieke metaboliese las op lewer. So die lewer kan fruktose direk gebruik om vet te maak via die de novo lipogenese. Fruktose metabolisme verhoog ook urinesuur en daarom kan fruktose bydra tot 'n vetterige lewer, inflammasie, verhoogde urinesuur en gout by sommige persone.